Maar ek het nog 'n storie is, Hendrik is 'n kort dankie. Ons staan as hy kop in die waar vas. Ja, wat in die lewe hier. Vir jou, dankie dat jy my gehelp het met die bokse gevoer. Ek het 'n McFlurry's in die kar, maar ongelukkig het ek net een. So of jy met hom deel of jy met my hart loop vol. Ek deel nie 'n McFlurry. Deel is vir losers. Death match. Hey ouens, is jy nou okay? Man, fuck, man. Man, man.